In die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hartlike goeienaand, liewe gemeente, liewe jongelinge, liewe luisteraars van ons Here Jesus Christus. Ons deel vanaand met u die derde aflewering van die geskiedenis van die lyde en sterwe van ons Here Jesus Christus, soos opgeteken op bladsy 372 in die Laudate, Loof die Here gesangboek van die Evangeliese Lutherse Kerk in die Republiek van Namibië. Kom ons luister met opmerksame harte na ons openingsgesang. Laudate 83 vers 1. Middelpunt van ons verlange, u bring rus in ons gemoed. Jesus met ons dank gesange, loof ons steeds u liefde. Op die diep bedorwe aarde het u heiland neergedaal en vir elke skuld beswaarde met u kosbaar bloed betaal. Liewe gemeente, liewe luisteraars, liewe toehoorders, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smeekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor, is uit die angs. Al was hy die seun, het gehoorsaam geleer uit wat hy gelei het, en nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword. Hebreërs 5 verse 7 tot en met 9. Kom ons verenig in gebed, kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir die voorreg wat u aan hierdie gemeenteraad van Martin Luther geskenk het, om tydens hierdie inperkingstyd u lyde en sterwe na u gemeente kan bring en na u gemeenskap. Here, nou kom vra ek dat u hierdie diens gaan kom seën in Jesus naam. Amen. Christus ons lam, heilig, wat die wêreld sonde dra, onver nie oor ons. Christus ons lam, heilig, wat die wêreld sonde dra, onver nie oor ons. Christus ons lam, heilig, wat die wêreld sonde dra, gee aan ons die vrede. Opskrifte onder die hoofthema Jesus in GETSHÉMANÉ. Ons eerste lesing, laat u wil geskied, opgeteken in Matteus 26, vers 36 tot 40. Toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van GETSHÉMANÉ. En hy sê vir die disippels, sit hier, onderwyl ek daar gaan bid. En Jesus neem Petrus en die twee seuns van Zebedeus saam en begin om bedroef en benoud te word.
Toe sê hy vir hulle: My siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. En hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê: My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. En Jesus kom by die disippels en vind hulle aan die slaap, en hy sê vir Petrus: So was julle dan nie in staat om 1 uur saam met my te waak nie? Ons tweede lesing is geneem uit Matteus 26, vanaf vers 42 tot 46, en ook uit Lukas 22, vers 43 tot vers 46. Het gaan oor die groot worsteling. En weer het hy die tweede maal gaan bid en gesê: My Vader, as U die beker nie by my verbygaan sonder dat ek dit drink nie, laat U wil geskied. Toe kom hy en vind hulle weer aan die slaap, want hulle oë was al swaar. En hy het hulle met rus gelaat en weer in die derde maal gaan bid en dieselfde woorde gesê. En 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. En toe hy in die sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid. En sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Toe staan hy van die gebed af op en kom by sy disippels en vind hulle aan die slaap van droefheid. En hy sê vir hulle: Wat slaap julle? Kyk, die uur is naby. En die seun van die mens word oorgelewer in die hande van sondaars. Staan op, laat ons gaan, kyk, hy is naby wat my verraai. Dis Jesus die Here. Johannes 18 vanaf vers 2 tot 9. En Judas, sy verraaier, het die plek ook geken, omdat Jesus daar dikwels met sy disippels saamgekom het. En Judas het die afdelingssoldate en die dienaars van die owerpriesters en die fariseërs geneem en daar gekom met 'n fakkel en 'n lamp en 'n wapen. En omdat Jesus alles geweet het wat oor hom sou kom, het hy die tuin gegaan en vir hulle gesê: Wie soek julle? En hulle antwoord hom: Jesus, die Nasareëner. Jesus sê vir hulle: Dit is ek. En ook Judas, sy verraaier, het by hulle gestaan. Toe het hy dan vir hulle gesê: Dit is ek. En hy het agteruit gegaan en op die grond geval. Hy vra hulle toe weer: Wie soek julle? En hulle sê: Jesus, die Nasareëner. En Jesus antwoord: Ek het vir julle gesê dat ek dit is. As julle my dan soek, laat hierdie manne weggaan, sodat die woord vervul sal word, wat hy gespreek het, uit die wat U my gegee het, en ek het niemand verloor nie. Ons vierde lesing, Jesus word gevange geneem. Matteus 26, vers 48 tot 50. En sy verraaier het vir hulle 'n teken gegee en gesê: Die een wat ek sal soen, dit is hy, gryp hom. En dadelik gaan hy na Jesus en sê: Gegroet, Rabbi, en hy het hom gesoen. Maar Jesus sê vir hom: Vriend, waarvoor is jy hier? Toe kom hulle nader en slaan die hande aan Jesus en gryp hom. Ek lees die laaste lesing, vers 5. Hulle het hom almal verlaat. Matteus 26 vers 51 tot 56, Lukas 22 tot 51. En een van die wat saam met Jesus was, het met een sy hand uitgesteek en sy swaard getrek. En hy het die diensknegt van die hoofpriester geslaan, oor sy oor afgebyt. Toe sê Jesus vir hom: Sit jou swaard in sy plek terug,
want almal wat die swaard neem, sal deur die swaard vergaan. Of dink jy dat ek nie nou my Vader kan bid en hy vir my meer as 12 legions van engele beskikbaar sal stel nie? Hoe sou die skrifte dan vervul word dat dit so moet gebeur? En Jesus het sy oor aangeraak en hom gesond gemaak. En daardie uur het Jesus vir die skare gesê: Het julle soos teen 'n rower uitgekom met die swaarde en stokke om my gevange te neem? Dag vir dag het ek by julle gesit en leer in die tempel en julle het my nie gegryp nie. Maar dit het alles gebeur dat die skrifte van die profeet vervul sou word. Toe het al die disippels hom verlaat en gevlug. Kom ons luister na die tweede artikel van die verlossing met verklaring soos opgeteken op bladsy 422. Ek glo in Jesus Christus, God se eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het na die doderyk, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel die lewende en die dode. Wat beteken dit? Ek glo dat Jesus Christus, waaragtige God, uit die Vader in ewigheid gebore, en ook waaragtige mens uit die maagd Maria gebore, my Here is, wat my verlore en verdoemde mens verlos, verwerf en losgekoop het van alle sondes, van die dood en van die mag van die duiwel. Nie deur goud of silwer nie, maar deur sy heilige kosbare bloed en sy onskuldige lyde en sterwe, sodat ek sy eie sou wees, en in sy koninkryk onder hom lewe en hom dien in ewig geregtigheid, onskuld en saligheid. Net soos hy opgestaan het uit die dode, leef en regeer tot in ewigheid. Dit is beslis waar. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met die almal. Amen. Liewe broers en susters, liewe jongelinge, liewe luisteraars, die tema Jesus in GETSHÉMANÉ. Hierdie tema Jesus in GETSHÉMANÉ bring heimwee, verlange en emosionele herinneringe in my gemoed. Om hierdie emosionele gemoed uit te leef, wil ek hierdie lied aan u en ons landsburgers van ons land Namibië en die ganse wêreld opdra. I will read it for you. Do you remember the night? The night in the garden, my brother. It was the night when my Savior did pray. Inspiration was changed, yes, into blood. It was in the garden, my brother. He was on his knees in the garden for me. The chorus. He was on his knees in GETSHÉMANÉ. Oh yes, he was on his knees. He was on his knees in the garden for me. Inspiration was changed, yes, into blood. It was in the garden, my brother. He was on his knees in the garden for me. When he came, there he found them asleep. The night in the garden, my brother, it was the night when my Savior did pray. Inspiration was changed, yes, into blood. It was in the garden, my brother. He was on his knees in the garden for me. The chorus.
He was on his knees in GETSHÉMANÉ. Oh yes, he was on his knees. He was on his knees in the garden for me. Inspiration was changed, yes, into blood. It was in the garden, my brother. He was on his knees in the garden for me. Liewe broers en susters, liewe gemeente, ons het sopas na die gebeure gekyk wat afgespeel het onder die tema Jesus in GETSHÉMANÉ. Geliefdes in die Here, ons volg 'n verhaal oor die geskiedenis van die lyde en sterwe van ons Here Jesus Christus. 'n Verhaal is iets wat in episodes ingedeel is. En ons het al reeds 2 van die episodes gesien en ervaar. Die eerste een, kyk, ons gaan na Jerusalem. En die tweede, die laaste aand. En nou die derde, Jesus in GETSHÉMANÉ. Liewe broers en susters en liewe luisteraars, ons ervaar in hierdie episode, Jesus in GETSHÉMANÉ, dat daar verskillende gebeure afspeel. Eerstens, laat u wil geskied. Die vers tot aandenking geneem uit die 1953 vertaling, Matteus 26 vers 39. En hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê: My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Liewe broers en susters en liewe luisteraars, hier bevind Jesus hom met sy disippels in die tuin van GETSHÉMANÉ. Jesus neem 3 disippels met hom saam genaamd Petrus, Jakobus en Johannes. Dit is asof Jesus beskerming soek dat hulle oor hom moet waak. Jesus ervaar droefheid en angs in sy gemoed, wat gepaard gaan met die gevoel van die dood. Geliefdes, Jesus se beker is droefheid, angs, alleen wees, gepaard gaande met die dood. Die vraag is, wat is ons bekers? As huisgesin, as bure, as vriende, as vyande, as nasie van Namibië en die mensdom van hierdie wêreld. Geliefdes, ons bekers is armoede, swaar kry, korrupsie, krankheid, jaloesie, selfsug en die corona virus, net 'n paar om op te noem. Die oplossing is, kom ons bid soos Jesus. Onse Vader, as dit moontlik is, dat hierdie beker by ons verbygaan, nogtans nie soos ons wil nie, maar soos U wil. Geliefdes in die Here, die tweede gedeelte, die groot worsteling. Die vers tot aandenking geneem uit 1953 vertaling, Lukas 22 vers 44. En toe het in sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Geliefdes, Jesus het daardie versekering en versterking vanaf die engele gekry en het hom totaal oorgegee in gebed tot sy hemelse Vader, dat sy sweet in bloeddruppels verander het. Die bloeddruppels was 'n aanduiding van sy kruisdood wat op hom wag. Geliefdes, ons moet verontmoedig vir ons God as nasie van Namibië en mensdom van die wêreld, dan gaan die engele ook aan ons verskyn en ons versterk en behoed
teen die aanslag van die onvoorspelbare wêreld waarin ons bevind. Geliefdes in die Here, die derde gedeelte, Jesus die Heer, die vers tot aandenking geneem uit 1933, 53 vertaling, Johannes 18, vers 6. Toe hy dan vir hulle sê, dit is ek, het hy agteruit gegaan en op die grond geval. Geliefdes, dit is soms moeilik om deur verraaiers, soos Judas, mislei te word, dan kom ons oor soos die soldate en die dienaars van die oorpriesters en die fariseërs wat op die grond neergeval het. My gevolgtrekking is dat hierdie menigte skare besef het dat Jesus die Heer is. Geliefdes, onsself as 'n nasie en in persoon het ook al ons broeders en ons susters verraai. Geliefdes, kom ons wees opreg en eerbaar teenoor mekaar en nie soos 'n Judas. Geliefdes in die Here, die vierde gedeelte. Jesus word gevange geneem. Die vers tot aandenking geneem uit 1933, 53 vertaling. Matteus 26, vers 48. En sy verraaier het vir hulle 'n teken gegee en gesê, die een wat ek sal soen, dit is hy, gryp hom. Geliefdes, tydens die laaste Pasga het Jesus alreeds geopenbaar dat Judas hom sal verraai. Geliefdes, hoeveel keer het ons nie vir ons medemens lokvalle gestel en sekere tekens gegee? Dis die een. Kom laat ons nie vir mekaar lokvalle stel nie. Kom ons leef in harmonie en bid vir mekaar. Kom ons nie mekaar gevange neem ten gunste van ons selfsug en gierigheid, soos Judas, wat Jesus verraai het vir 30 silwerstukke. Liewe broers en susters en liewe luisteraars, die laaste gedeelte. Hulle het hom almal verlaat. Die vers tot aandenking uit 1933, 53 vertaling, Matteus 26, vers 56b. Toe het al die disippels hom verlaat en gevlug. Laat my dink aan die Engelse gesegde, when days are dark, friends are few. Hoe hartseerlik moet dit gewees het vir Jesus, wat dag vir dag saam met hulle in die tempel gesit en leer, en hulle het Jesus nie gegryp nie. Kom terug in ons eie lewens, ons as mens, ons is ook nie betroubaar teenoor mekaar nie. Geliefdes, die coronavirus is ook besig om ons as volk van Namibië en die ganse wêreld van mekaar weg te dryf. En ons sal mekaar verlaat, net soos Jesus se disippels hom verlaat het. Geliefdes in die Here, gekyk na die tuin van GETSHÉMANÉ, waar Jesus dikwels met sy disippels by mekaar gekom het. Die tuin waar Jesus met sy en onze Vader in gesprek getree voor sy uitlewering en kruisiging. Geliefdes, kom ons skep 'n tuin van GETSHÉMANÉ by ons huise in hierdie tyd van inperking, sogenaamd lockdown, en vir die toekoms. En ons bid vir ons gesinne, ons bure, ons landburgers van Namibië en die wêreld, om ons blikkers van armoede, krankheid, selfsug, coronavirus en alle pla wat ons nog gaan tref, dat ons in ootmoed tot onze hemelse Vader sal bid en sê, onze hemelse Vader, as dit moontlik is, dat hierdie beker
by ons verbygaan. Nogtans, nie soos ons wil nie, maar soos U wil. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en sinne bewaar in Jesus Christus. Amen. Geliefdes in die Here, ons luister na die eerste vers van ons slotgesang. Volg die Here op elke skrede van die sware hartelpad. Sien hoe hy in donkerhede worstel, dodelik afgemat. Broeders neem sy smaad en hoon, geseël en dood. Al sy wonde, angs en smarte, tot die redding, diep der harte. Geliefdes in die Here, kom ons bid die gebed wat ons Jesus vir ons geleer het en ontvang die seën. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ontvang nou die seën. Die Here seën u en behoed u. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u sy vrede gee. Amen. 'n Geseënde nag is.